Stompie en Sterkie en Sturkie is in 'n seilskip. Op pad na die tuimelende eiland toe. Tuimelende eiland? Wat gebeur? Hulle is op pad. Want hulle het in 'n boek gekry wat in die biblioteek was. Ja, in die agterste rak, in die donkerste hoek, waar die son nooit skyn nie, waar die stof nooit afgestof word nie, heel agter in die hoek was 'n groot dik bruin boek met 'n kaart. Die papiere van die boek het al geel geword, so oud is daardie boek. Meer as 300 jaar oud. Stompie, Sterkie en Sturkie is nie op 'n groot seilskip nie, maar groot genoeg om 'n mas te hê met seile, dat die wind hulle kan waai. 'n Paar kanonne, 'n katapult, onder is 'n paar kiste. Ja, en die agterkant is vol piesangs, dat hulle daarom iets kan eet. Hulle is op pad om die skat te soek van die tuimelende eiland. Met eens roep Sterkie: "Hey julle! Spin ons in die rondte of spin die eiland!" Stompie gaan vorentoe. Hy hang daar in sy arms, bo op die mas, en hy klouter op, tot heel bo op die uitkykpunt. En hy sien hoe 'n eiland tuimel, op af bo. Dit lyk of sy onderkant boontoe gaan, dit lyk of hy ronddobber, maar heeltyd onderste bo. Hy is nie seker wat gaan aan nie, spin in die ronde, dalk gaan al die kante toe. En Sturkie sê: "Aha! Uiteindelik ons is by die regte eiland, want kyk, my kompas spin in die ronde." Die kompas wat sy het, sy naaltjie, spin die ronde. Geen wonder nie niemand kon ooit die eiland kry nie, want hoe nader jy kom, hoe meer verander sy rigting. En die wind begin van voor af druk. En die seestrome begin wegdruk van die eiland af. En die skipie beweeg agteruit. Alles is teen hulle, maar Sturkie sê: "Julle, dit is hoekom ons daardie katapult gebring het. Gooi die anker uit!" Julle, en hulle sak die anker. Span daar die anker toue styf. Die anker hak aan 'n rots vas onder die see. En die skip staan in die stroom. Vinnig wen hulle die katapult op. En Sterkie dink: "Ou Stompietjie, dink jy ou Sturkie weet wat sy hierso doen?" Maar voor hulle kon keer is hulle binne in die katapult. Sy trek 'n klein pennetjie uit en hulle skiet deur die lug teen die wind op. Ver genoeg om in die vlakwater van die see te land. Vinnig rol hulle uit, probeer uitswem julle, maar die sand is soos water en die volgende oomblik is hulle onderste bo. Toe dink hulle: "O, gats, ons moet nou verdrink." Maar hulle doen nie. Alles is onderste bo. Skielik steek die bome se wortels uit. Die rotse lê met groen seeplante, die visse swem in die lug soos voëls, en die volgende oomblik is weer regop. Hier vlieg voëls rond en die bome is regop. Wat gaan hier aan? Regop onderste bo, maar hulle weet nie wat gaan aan nie. Daar's nie water onder die grond nie, daar's die grond onder die grond nie, net nog lug. Hulle kop raak skoon die mekaar. Maar Sterkie sê: "Kom julle, sy het daai kaart." En daar is 'n koppie wat lyk soos 'n skedel waarheen hulle moet gaan. Daar is geen pad deur die bosse nie. Onthou net, die een oomblik is onderste bo. Al die bome se wortels steek uit, die volgende oomblik is die bome daar. Dit lyk of net die grond rond beweeg en al die plante bly regop. Die voëls bly vlieg in die lug. En die volgende oomblik onder die grond, toe hulle regop gaan, sien hulle 'n verskriklike en aardige, varkerige ding met groot pote, kloue, om onder die grond te grou. En toe die eiland regop draai, staan reg voor hulle 'n bosvark. En hulle weet hulle moet hardloop. Hulle hardloop, hulle spring in die boom. Een oomblik is hulle in die takke, volgende oomblik in die wortels van die boom. Wat gaan aan op hierdie eiland? Maar Sterkie sê net: "Kom julle, hou moed!" Hulle volg die eiland, die kaart. Waterstroom. Een oomblik val die waterval op, die volgende oomblik val die waterval af. Hulle weet nie of hulle op of af moet klouter nie. En Sterkie sê vir hulle: "Swem in die dam. Reguit na die waterval toe, dit is wat ek dink." Julle, daai apies begin te swem in daai water.
Maar agter hulle, ba-dan-dan-dan, ba-dan-dan-dan, kom 'n groot, groen skaduwee onder die water. Een oomblik is hy groen, die volgende oomblik is hy wit, groen, wit. Soos hierdie eiland om en om in die rond te spin en hulle regop bly in die water. En agter hulle kom 'n haifin op. En die volgende oomblik 'n krokodilstert, dan 'n haifin, krokodilstert, weet hulle ooit wat gaan aan, want hulle is so verwonderd oor wat om hulle aangaan, oor hoe dit een oomblik dag is, en die volgende oomblik nag is. En die wortels bo uitsteek, en dan die takke, en dan vlieg die vissies, en dan vlieg die voëls, en dan val die waterval boontoe, en dan val die waterval af. En daar spat 'n ding agter hulle. Dit maak 'n golf. Dit val hulle aan, maar die golf druk hulle deur die waterval. En toe hulle deur is hulle in 'n grot en alles bly regop. Of so het hulle gedink. Die grot is 'n tonnel wat soos 'n silinder in die ronde bly draai. Hulle moet heeltyd skuins loop. En oor al die klippe spring, want dan is hulle op die dak van die grot en dan is hulle op die grond van die grot. Dan op die dak, dan op die grond, op die vloer. En soos hulle bly loop, loop hulle in 'n spiraalvorm, dieper en dieper, en is donkerder, en is donkerder, en hulle voete gly, en hulle gly in die grot af, en hulle voel hulle vinniger en vinniger gly, en die eiland begin tuimel, later weet hulle nie meer wat is bo of onder nie, want hulle weet in elk geval nie, maar dit is so pikdonker, hulle kan nie lande voor hulle sien nie, breek hulle deur, 'n babbel, en hulle land in die middel van die babbel. En hulle dink dis die middel van die eiland. En daar voor hulle is die grootste diamant. 'n Goue diamant. Met blou punte. En hulle weet dit is die skat van die tuimelende eiland. Maar hoekom is hierdie diamant in die middel? Want alles beweeg rondom hulle, hulle kan dit sien. Maar diamant bly doodstil. Wow! In die diamant sien hulle refleksies van hulle gesigte. Hoe hulle lag en speel en gelukkig is. In al hierdie diamant sien hulle alles wat hulle ooit wou gehad het, al die speelgoed, al die lekkerte. Hulle sien nie hoe bly hulle is. En hulle sien net hulle self. Stompie sien nie vir Stertjie se refleksie nie, Stertjie kan nie vir Strikkie sien nie, Strikkie kan hulle twee nie sien nie, elkeen sien hulle eie refleksie, tussen al die lekkerste dinge wat hulle nog ooit wou gehad het. Dit lyk soos die beste lewe ooit, en al drie gryp gelyk na hierdie diamant. Push, en in 'n oomblik hoor hulle harde slag, en dit skiet en dit bars, en hulle skiet uit, en al drie hou hierdie diamant vas. En hulle is buitekant die babbel en hardloop in die grot af en hulle gly, maar hulle tuimel terug na die buitekant toe en hulle skree, myne, myne, myne. Skielik is hulle nie maatjies met mekaar nie, want elkeen soek die diamant. Skielik beklei hulle met mekaar en elkeen se oë lyk kwaai en hulle tande steek uit. En hulle al drie pluk verskriklik hard deur die diamant en hulle rol in 'n vlakvark kom. En Stertjie skop vir Stompie voor die vark en laat die vark hom moet karnuffel. Maar Strikkie gryp vas in 'n tak en pluk die diamant uit. Stompie se hand uit. En sy los hom, laat 'n kwaai voel. Hom gryp met sy kloue, maar sy sien nie wat gebeur nie. En toe daardie eiland weer omtuimel, tref 'n tak haar. En die diamant skiet uit. En rol op die grond en begin dadelik teruggly na die binnekant van hierdie eiland toe. Terug na die middelpunt, af in die grot en sy skree, "Nee!" Stompie en Stertjie almal skree, "Nee!" En toe die diamant verdwyn in die grot. Vir 'n oomblik gaan hulle oogies oop en hulle dink, was ons so kwaai en lelik met mekaar toe ons al die dinge van die wêreld sien wat ons graag wil gehad het? Al die goud, al die lekkerte, al die mooi klere. Was ons skielik lelik met mekaar? En hulle moes 'n besluit maak. Gaan hulle terug in die grot en gaan en al hierdie diamant kry wat vir hulle alles kan gee wat hulle wil hê, of gaan hulle maatjies bly? En die eiland se skat los net waar hy is. Reg in die middel wat niemand ooit eintlik moet kry nie, nooit. Want daai skat van alles wat jy wil hê, krap net jou hart om en maak jou kwaai en boos en kwaai met jou maatjies en raai wat het hulle besluit? Hulle gaan teruggaan na die skip toe. Maar sien, hulle hoef nie terug te geswem nie. Die seestrome is so sterk. Hulle kon op die water ski, terug in die boot, die anker losgemaak, teruggegaan huis toe en op die skip vir mekaar gesê, weet julle, die grootste skat is eintlik om maatjies te hê,
wat vir jou lief is en wat van jou hou, en vriendelik met jou is, om so te beklei is glad nie vriendelik nie. En hulle het die belangrikste lewensles geleer, want van daardie dag af, raai wat, al het hulle nie die grootste diamant gehad in die wêreld nie, was hulle elke dag gelukkig. En hulle was vir altyd beste maatjies.